Hallo almal en baie welkom by die John Lewis Geheueskool. Vandag gaan ons ook 'n ongelooflike avontuur binne in jou eie verbeelding. Ons gaan leer hoe om enigiets te onthou en ons doen dit met die hulp van geheuegrootmeester John Lewis se 5 fantastiese beginsels. So, wat's die geheim? Wel, dis 'n superkragtige stelsel genaamd PLAYV. Jep, PLAYV. Dit staan vir prent, ligging, assosiasie, yummy of sommer net lekker en visualisering. Kom ons duik dadelik in en kyk presies hoe dit werk. Goed, kom ons begin met 'n klein uitdaging. Hier is 'n lys van 10 doodgewone woorde. Kyk vinnig daarna en probeer hulle in presies die volgorde memoriseer. Pineapple, boek, troon, hond, olifant, klavier, blomme, wolke, roomys en laastens baadjie. Probeer dit gou. Was dit bietjie van 'n tammeletjie? Ja, ek het so gedink. Dis omdat ons breine nie regtig gemaak is vir sulke droë, vervelige lyste nie. Maar weet jy waarvoor ons breine wonderlik is? Vir stories. So kom ons los die lys en verander dit in 'n onvergeetlike avontuur. OK, maak jou oë toe of verbeel jou net. Jy staan met 'n groot, sware geel pineappel in jou hande. Jy sny hom oop en skielik, in plaas van sappige vrug, bars honderde klein boekies uit en fladder oral in die rondte. Kan jy dit sien? Absoluut chaos. Nou, waarheen vlieg al daardie boeke? Hulle swerm almal saam na 'n reuse goue troon wat blink onder die ligte. En wie sit op die troon? Nie 'n koning nie, dis twee honde wat grom en stoei oor wie op die koninklike sitplek mag sit. Dit word net al hoe gekker. Een van die honde, die waaghals, spring met 'n groot sprong van die troon af en land plat op die rug van 'n massiewe olifant. En die olifant? Hy is heeltemal ongestoord en begin sommer 'n pragtige deuntjie speel op 'n groot vleugelklavier wat op sy rug vasgemaak is. Soos die olifant speel, kom daar nie musieknote uit die klavier nie. Nee, helderkleurige blomme bars uit en begin groei. Die reuk is oorweldigend. Kan jy daai soet parfum ruik? Dis so sterk, dit styg op en kleur die wolke daarbo in al die kleure van die reënboog. En wat gebeur as jy reënboogwolke het? Wel, hulle reën natuurlik nie water nie. Hulle laat sagte, heerlike roomyshorentjies neerreën. Verbeel jou gunsteling geur, sjokolade, vanilla, aardbei, wat saggies uit die hemel val. Dis mos nou lekker. En wat maak jy met al daai gratis roomys? Jy vang dit en stop dit in die diep sakke van 'n lekker warm snoesige baadjie. En sien daar, ons storie is klaar. Pineapple, boeke, troon, hond. Ek is seker jy kan die res nou self onthou. Sien jy? Dit was glad nie so moeilik nie. En dit was nie net 'n simpel storie nie. Dit was 'n ongelooflik kragtige geheuetegniek in aksie. So kom ons kyk 'n bietjie na die metode agter hierdie magie. Hierdie hele metode kom van die brein van geheuegrootmeester John Lewis af. Dis spesifiek ontwerp om saam met jou brein te werk, nie teen dit nie. Alles kom neer op daardie 5 beginsels: PLAYV. Eerstens, P vir prent, jy het 'n duidelike beeld geskep. L vir ligging, ons storie het iewers begin. A vir assosiasie, ons het heeltemal onverwante dinge aan mekaar gekoppel. J vir yummy, ons het ons sintuie gebruik om dit lekker te maak. En V vir visualisering, ons het die hele ding soos 'n fliek in ons koppe laat afspeel. Die hart van die tegniek is assosiasie. Jy dink nie net apart pineapple en dan boek nie. Nee, jy skep 'n wilde, aksiebelaaide skakel tussen hulle. Die pineapple ontplof met boeke. Onthou, hoe gekker en meer belaglik die beeld, hoe beter sal jou brein dit onthou. Maar die skakel alleen is nie genoeg nie. John Lewis se yummy beginsel is waar die ware touwerkrag lê. Deur jou sintuie in te span wat jy sien, hoor, ruik, proe en voel, maak jy die herinnering onuitwisbaar. Jy maak dit lekker vir jou brein. Dink gou terug aan ons storie. Ons het die helder kleure van die blomme gesien. Ons het die pragtige klank van die klavier gehoor. Ons het die soet reuk van die blomme geruik. Ons het die heerlike smaak van die roomys geproe. En ons het die warm, snoesige gevoel van die baadjie ervaar. Elke sintuig het gehelp om die geheue vas te anker. So, nou het jy die metode gesien en jy verstaan die beginsels. Dit beteken net een ding. Jou eie avontuur begin nou. Dit is jou beurt om 'n geheuemeester te word. Hier is 10 splinternuwe woorde vir jou. Fiets, maan, leer, kaas, hamer, rivier, sleutel, vulkaan, hoed en ster. Gebruik die PlayW beginsels. Skep jou eie storie, maak dit so wild en mal as moontlik en moenie vergeet om al jou sintuie te gebruik nie. Druk gou pouse en gee dit 'n probeerslag. En daarmee wil ons net 'n reuse dankie sê aan John Louis vir hierdie ongelooflike tegniek wat regtig die krag van ons eie verbeelding ontsluit. En natuurlik dankie aan jou dat jy saam met ons geleer het. So, hoe het dit gegaan? Watter wilde en wonderlike storie het jy opgetouer? Deel jou avontuur met ons in die kommentaar hieronder. Ons kan regtig nie wag om te hoor wat jy uitgedink het nie.